Ek het jare gelede geluister na 'n gesprek wat hulle met iemand gehad het. Dit was 'n dokumentêr geweest. Van julle het dalk al hierdie verhaal gehoor. En dit het te gaan oor hierdie drie persone, drie manne wat in die see was en deur 'n storm is hulle boot natuurlik vernietig en hoe hulle dan op die see beland het net op die wrakstukke. En van die 3 het net 1 oorleef. En die vraag wat die aanbieder gevra het is: "Wat vermoed jy het jy anders gedoen?" Want al die ander situasies op die boot in die see, die kos, die water, alles was dieselfde. Wat het gemaak dat jy oorleef het? En sy antwoord was vir my kosbaar en dis al wat ek van hierdie verhaal kan onthou, dit wat hy gesê het. En sy woorde was die volgende: Ek het bly hoop en geglo iemand sal opdaag om my te help. En dit is verskriklik om te weet dat die eerste persoon het na die eerste week gesterf, die tweede persoon het in die tweede week gesterf. En hy het, ek dink is langer as 21 dae wat hy geleef het in sy woorde was ek het bly hoop. En ek wil iets daarvan ook vandag dat ons met mekaar daaroor praat. Die die jaar is verby. Die nuwe jaar het vandag begin. Maar weet julle wat? Elke keer wanneer ons gekonfronteer word met dit wat in die wêreld gebeur, is die enigste faktor, sê die woord van God, wat ons gaan vedervat, is ons geloof. Want hy sê sonder geloof kan ons God nie behaag nie. Sonder geloof kan ons God nie in beweging sien nie. En daarom gaan ons vandag met mekaar daaroor deel. Baie baie welkom en dankie dat jy vandag luister en ek vertrou dat God se so volmaakte plan in elkeen van ons se lewe vervul sal word. As jy vandag na hierdie boodskap luister, maar jy is nog nie ingeskakel by 'n kerk of 'n gemeente nie, wil ek jou aanmoedig om dit te doen. Want die kerk het jou nodig en jy het die kerk nodig veral in die tye waarin ons leef. Nou ek wil graag vandag met jou deel oor die tema hy dit is Jesus het ook vir jou gebid soos wat hy vir Petrus gebid het. Nou wie van julle het al op 'n plek gewees en ek aanvaar almal was al daar waar iemand vir jou gebid het en jy het in jou hart gesê na 'n tydperk dit het nie gewerk nie of selfs Dit het nie gehelp nie. Ons kry die verhaal dat Jesus kom in Lukas 22 en dan sê hy vir Petrus ek het vir jou gebid. En die en die ironie in hierdie verhaal is dat Petrus kom en hy doen iets wat eintlik so ondenkbaar is. Hy verloon Jesus en dit nadat of ten spyte van die feit dat Jesus hom gewaarsku het en gesê het jy sal my verloon. Nommer 2. Hy doen dit ten spyte van die feit dat die Bybel sê vir ons dat Jesus het vir hom gebid. Ten spyte van dit doen hy dit nog steeds. Kom ons lees net daai gedeeltetjie. Lukas 22 vers 31 tot 32 en Jesus sê vir hom Simon, Simon, kyk die Satan het vurig begeer om julle so skoring te sif, maar ek het nie sal nie ek gaan nie ek het vir jou gebid dat jou geloof nie ophou nie en as jy eendag bekeerd is moet jy jou broers versterk die boodskap sê die volgende hy sê oor hierdie gesellige gedeelte maar moenie bekommerd wees nie vers 32 hy sê dit satan wil julle sif soos koring maar moenie bekommerd wees nie ek het spesifiek vir jou gebid sê hy vir Petrus ek het God gevra om te sorg dat jy nooit sal ophou glo nie. Nou is jou geloof maar swak, maar een van die dae sal dit anders wees. En ek hoop iemand hoor vandag hierdie woord. Iemand wat ook daar is waar God vir jou kan sê, ek weet jou geloof is swak, maar een van die dae sal dit anders wees. Glo my, sê Jesus, wanneer daardie dag aanbreek, moet jy asseblief om sien na al die ander gelowiges bemoedig hulle dan en sorg dat hulle geloof ook sterk is. Jy sien geloof het nooit gegaan oor alles reg doen nie. Maar geloof het gegaan oor geestelik groei, om toe te laat en God geleentheid te gee om ons geloof te laat groei. Geloof gaan nie om alles reg te doen nie, want niemand van ons het dan geloof nie of sal kan sê ons het geloof. Nie. Toe daar geen meer hoop was nie, het geloof alles verander. Ek wonder as ek vandag vir jou vra, wanneer is daar nie meer hoop nie? Dan hoop ek u besef, dit is soos Abraham in sy geval, toe hy sy seun gaan offer dit. En hy kom daar en hy hy's besig om hom te slag en daar's niks alternatiefelik nie. Hy moet nou sy kind doodmaak, daar's geen hoop ook. Daar's niks nie. En so kan ons darsjie die, die Bybel gaan en ek en jy, wie van ons ken nie daardie omstandighede waar ons waarin ons was waar daar geen meer hoop was nie, maar die Bybel sê toe daar geen meer hoop was nie, het Abraham nog geglo. Het geloof alles kon verander. Vers 17 van Romeine 4, kom ons lees dit. Hy sê toe daar soos daar geskrywe staan, ek het jou die vader van baie nasies gemaak, sê God vir Abraham. Dit is hy in die oë van God. Wat is wat is hy in die oë van God? Die vader van baie nasies. In wie hy geglo het, God wat doës lewend maak en dinge wat nie bestaan nie tot stand bring deur sy woord. En dan sê hy vers 18, toe daar geen meer hoop was nie. Het Abraham nog gehoop en geglo en so die vader van baie nasies geword volgens die belofte So sal jou nageslag wees. Al was hy al so wat 100 jaar en net hy dus besef dat sy liggaam reeds gedaan was en dat Sara te oud was om kinders te hê, het sy geloof nie verswak nie. Hy het nie in ongeloof begin twyfel aan die beloftes van God nie, maar hy's in sy geloof versterk, wie dit hom versterk? Ek hoop julle sal sien na hierdie boodskap dat God is die een wat ons versterk. Jesus is die een wat vir Petrus gesê het, ek het vir jou gebid. Maar sy geloof is versterk en hy het aan God die eer gegee. Hoekom? Want God is die een wat sy geloof versterk het. Hy was ook ten volle daarvan oortuig dat God mag het om te doen wat hy beloof het. Kind van God, dis die plek waarin God elkeen van ons wil vat. En hy het hy het homself voorberei om ons deur hierdie proses te vat. Hy word nie onkant gevang deur ons falings en teleurstellings nie. Abraham was ten volle daarvan oortuig en God sê ek wil iemand op 'n plek kom en ek vat jou seun toe dat jy ten volle oortuig sal wees dat ek in staat is om te doen wat ek beloof het. Abraham het nie hier begin nie. Ek hoop die meeste van julle weet dit. Hy het nie hier begin nie. Dit is baie aan toe God omgevat. Het. Dis ek hom vir Ismael gehad het. Dis ook met gelag het toe God gesê het, saam met sy vrou Sara, dat hulle 'n kind sal hê. He. Hy het God letterlik uitgelag. Hy was nie altyd hier nie, maar dis waar hy geëindig het en God se woord sê, toe hy daar kom kon niks en niemand hom van dit afvat nie. Hy was hy was so geankerende dat hy dat hy geglo het sê die Bybel dat al maak ek my seun dood, Genesis 22, sal God in staat wees om hom weer uit die dood op te te werk en vir my terug te gee. So sterk was sy geloof. Dis waarin God met my in jou op pad is. In God se oë was Abraham die vader van baie nasies. Dit wat ek nou met jou wil deel, wil ek hê jy moet jou hart oopmaak vir dit wat God wil sê. In God se oë, kyk gou, in God se oë was hy die vader van baie nasies. Want jy sien Abraham was die vader van baie nasies voordat hy nog enige kinders gehad het. Haitig geword nie. In God se oë was hy dit. Dit moes net op aarde gemanifesteer word. Maar in sy eie oë was hy dit nie. Hoekom nie? Vir eenvoudige redes uit dit nie gesien nie. Dis nie daar nie. Ek sal so oud dat ons niks gebeur nie. Dit het nie bestaan nie. En dis hoekom God in hierdie vorige gedeelte gesê het, hy's die God wat skep en tot stand bring wat nie bestaan nie want in sy oë en sy gedagtes is dit reeds daar. Lees net weer dit saam met my. Hy sê soos daar geskrywe staan, ek het jou die vader van baie nasies gemaak. Dit is hy in die oë van God in wie hy geglo het. Van die begin af was dit wie Abraham was in die oë van God. Die sien wat God gesien het en wat Abraham gesien het was nie dieselfde nie. En God was geduldig en het hom 40 jaar gevat. Of 25 jaar verskoon tog. 25 jaar gevat om Abraham te bring op die plek waar Abraham kan sien wat God sien. En toe kon dit gebeur want jy sien God is meer bekommerd en besorg oor my en jou geloof en wie ons is as net dit wat hy vir ons wil gee en jy moes dit al baie keer gehoor het wie ons is is vir God belangriker as net wat ons kry en wat hy vir ons gee toe Abraham kon sien wat God sien kon hierdie belofte realiseer in sy lewe dit is dieselfde dis dieselfde boodskap waarvan Jeremia 29 elf praat. Nou die boodskap sê die volgende. Hy sê ek weet wat ek vir julle in gedagte het. Kyk gou hiesof. Die ou vertaling sê ek weet wat ek vir julle beplan sê die Here. Die boodskap sê ek weet wat ek vir julle gedagte het. As jy iets in gedagte het, is dit letterlik, jy sien iets. Dis 'n gedagte, dis iets wat jy sien. God sê ek weet wat ek sien. Jy sien dit nog nie. Ek weet dat ek vir julle in gedagte het. Ek beplan dat goeie dinge met julle sal gebeur en nie slegte goed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Die message sê van dieselfde gedeelte, I know what I am doing. I have it all planned out. Hoekom? Want God sê ek het dit reeds gesien. In my gedagtes bestaan dit reeds en daarom sal ek dit wat jy nog nie kan sien nie skep asof dit reeds daar is. I have planned it all out. Plans to take care of you, not abandoning you, plans to give you the future you hope for. Ons sien nie altyd wat God sien nie. Daarom moet ons glo hy weet wat hy doen. Dit is wat al die gelowiges deur al die eeue gebring dit waar hulle is en konvat waarheen hulle moes gaan en dis wat baie gelowiges wat al jare 'n pad stap ons sien jy sal vir ons dieselfde ding kan sê God weet wat hy doen. Iemand wat in die geloof gegroei het en sterk geword het sou vir jou sê God weet wat hy doen. Gegee hom 'n kans, vertrou hom. Hy weet wat hy doen. I know what I'm doing. Die New Living Translation, die tweede of the second edition sê En Hebreërs 11 vers 1 daai bekende gedeelte oor wat is geloof dan sê faith is the confidence that what we hope for will actually happen what we hope for will actually happen it gives us the assurance about things we cannot see Met andere daar is geen geloof sonder hoop nie. Die vyand se plan kind van God is om ons hoop by ons weg te vat, want as ons nie meer hoop het nie, dan kan ons nie glo nie. Ons kan nie glo nie. Ons kan God nie meer glo as ons nie meer hoop het nie. Miskien kan van julle die verhaalkie onthou wat ek gedeel het oor die seun wat in die hospitaal geleë besig om te sterf. Hy wil nie meer eet nie, want hy weet hy gaan sterf. Hy voel nie goed nie. En die volgende dag toe bring die juffrou sy huiswerk, die skool het haar gestuur om sy huiswerk vir hom te bring. En onmiddellik is daar beterskap. En die volgende dag toe sy daar aankom, toe sien sy maar hy lyk soveel beter. En die hospitaalpersoneel vra vir haar, "Wat het jy vir hom gesê? Wat het jy gedoen?" Sy sê, "Ek het niks doen, ek het net vir hom sy huiswerk gebring." En hulle moet hom praat hoe sy. Hierdie juffrou sou nie my huiswerk vir my gestuur het hospitaal toe as sy nie gedink het ek gaan terugkom skool toe nie. Al wat gebeur het is 'n seën wat hoop gekry het. Toe kom hy weer glo. En kerk dis wat ek en jy nodig het. Mag God ons help dat ons nooit ons hoop sal verloor nie. Pastor Chris Belfords sê die volgende, hy sê logic fights with faith. With faith every minute of the day It is logical and understandable to look at the facts and base your decisions on what you know. God asks us to step out in faith and believe. Struggling with God's promises is not doubt. Just as temptation to sin is not in itself sin. Om met God te worstel oor sy beloftes beteken nie jy jy twyfel nie. Net so min soos wat die versoeking van sonde sonde is in itself. Die goed waarmee baie gelowiges en baie van ons daagliks gekonfronteer word. En dikwels is dit baie intens, goed soos ek het my werk verloor of van julle het dalk 'n boodskap gekry of 'n hins dat jy dalk jou werk kan verloor. My ouers, my kinders, ekself, iemand naby my is besig om deur 'n egskeiding te gaan. Die dokter het kanker in my liggaam gediagnoseer of in iemand se liggaam wat naby aan my is. Die stryd, die skok. Hierdie laaste tyd glo ek is dit iets wat op baie van ons van toepassing is. Iemand het dalk onlangs iemand of 'n paar mense baie naby aan jou deur die dood verloor. En daar's soveel van hierdie goeiers wat verwerk moet word. Wat 'n aanslag maak op jou geloof. Wat wil hy jy moet twyfel? Wat wil hy jy moet jou hoop verloor? Baie sê en ek weet, ek praat met baie mense. Ek weet nie waarheen is ons ons land op pad nie. Is daar hoop? Is daar 'n toekoms? Kan ons nog glo? Waarvoor kan ons glo? En so ek gaan die lys aangaan. Hoop, 'n denst hoop. Die ou vertaling sê Abraham het teenhoop op hoop geglo. Die nuwe vertaling het ons gelees wat sê: "Toe daar geen meer hoop was nie, het Abram nog geglo en gehoop." Hoekom? Wat beteken dit? What does that mean? It means to have hope even when the situation appears to be hopeless want hy is die god wat dooies lewend maak en dit wat nie bestaan nie en die rede hoekom ons dit nie kan sien nie is want dit bestaan nie dit wat nie bestaan nie roep hy tot stand en hy bring dit tot stand deur sy woord want dis wie god is en dis die god wat hy wil hê ons moet leer ken vir wie hy is faith is to hope very strongly that something will happen although you know It is not very likely. Geloof is om te glo dat iets regtig sal gebeur terwyl jy diep in jou hart eintlik weet dis nie moontlik. Dit is wat Abraham gedoen het sê vers 19. Al was hy sowat 100 jaar oud en al was hy het hy dis goed besef. Hy het geweet sy liggaam is reeds gedaan en dat Sara te oud was om kinders te hê, het sy geloof nie verswak nie. Abraham het nie altyd geglo in die kind van God, maar die Bybel sê hy het aanhou hoop. Hy het aanhou hoop. En dit was die proses waar God hom gevat het dat hy kan sien wat God sê Geloof het hoop nodig. En geloof en hoop kan nie bestaan sonder liefde nie. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte. Geloof het hoop nodig en geloof en hoop kan nie bestaan sonder liefde nie. Kyk wat sê Romeine 5:3 tot 5. Hy sê dit is egte nie al nie. Ons verheug ons oor swaar kry. Want ons weet dat swaar kry kweek volharding. En volharding kweek eegheid van geloof en eegheid van geloof kweek hoop. Moenie dat ons hoop verloor nie kerk, want dan sal ons nie meer kan glo nie, ons sal nie kan volhard nie. En dan sê hy en die hoop, die hoop wat deur volharding gekweek is en deur die volharding eegheid van geloof en deur die eegheid van geloof hoop, hierdie hoop, die hoop beskam nie want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Dit wat ons alreeds het, die Gees van God wat in ons is, hy het sy liefde in ons uitgestort. Dit wat ons reeds het, maar ons ervaar dit nie, ons sien dit nie, ons beleef dit nie. Die New Living Translation die second edition sê van vers 5: And this hope, hierdie hoop, nie enige hoop nie. This hope will not lead to disappointment for we know how dearly god loves us because he has given us the holy spirit to fill our hearts with his love hier gaan dit nie oor ons liefde en ons getrouheid nie maar god se liefde vir ons en sy getrouheid as ons net weer op daai fondasie kan bou nie op dit wat ons ervaar ons liefde vir god nie want daarin sal ons altyd twyfel Daar is iets in elke mens wat ons dring om te glo dat iemand wat ons regtig liefhet, sal ons kom help, sal ons ondersteun en sal daar wees vir ons as ons hulle nodig het. En op grond daarvan, op grond van dit wat ek nou net met jou gedeel het, glo ek dat baie mense het ophou glo, opgehou hoop omdat hulle nie meer glo dat God hulle werklik liefhet nie. Daar het soveel verkeerde dinge gebeur. Hulle kan nie meer glo dat God hulle liefhet nie. En daarom sluit 1 Korintiërs 13 af met hierdie woorde. Dan sê hy three things will last forever. Faith, hope and love and the greatest of these is love. God wil hê ons moet sien wat hy sien. Abraham Dit het god jare gevat om Abraham te laat sien dat hy 'n vader van baie nasies is. Dit jare gevat om te sien wat God sien. God wil hê ek en jy moet sien wat hy sien. Wat hy gedoen het om te bewys dat hy ons liefhet. Want jy sien as die Bybel sê dat geloof en hoop het liefde nodig om te bestaan. As ons nie meer kan glo dat God ons liefhet nie, kan ons nie hoop hê nie. Ons kan nie aanhou glo nie. Die rede hoekom ek glo dan baie gelowiges het hoop verloor is omdat hulle nie meer glo dat God hulle liefhet nie. Ek lees dit vir jou. Eerste Johannes 4 vers 16 tot 19. En ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. God is liefde en wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordelsdag nie, want in hierdie wêreld, luister, want in hierdie wêreld, in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde, net soos Jesus. As ons nie dit kan hê en daardeur kan lewe nie, kan ons nie doen wat God van ons verwag en sal ons nooit kan ontvang dit wat God vir ons wil gee in die vers 18 waar liefde is, is daar geen vrees nie maar die volmaakte liefde verdryf die vrees ons ken dit ons ken dit kom ons glo dit weer want vrees verwag die woord verwag en die woord hoop is een woord verwagting en hoop is een woord vrees verwag vrees het 'n hoop verstraf en wie nog vrees het nie volmaakte liefde nie Ons het lief omdat God ons eerste liefgehad het. Kan ek en jy vandag nie weer aanvaar dat God ons liefhet en alles gedoen het en alles gegee het sodat ek en jy 'n vol en geseënde lewe mag hê? Kom ons leef daaruit. Kom ons leef daaruit. Hy het ook vir jou gebid kind van God soos wat hy vir Petrus gebid het sodat my en jou geloof ook nie sal ophou nie maak nie saak hoeveel keer ek en jy val nie Kom ons leef uit hierdie waarheid nie deur gevoel realiteit of logika nie Ons het reeds gesê logic fights with faith every minute of the day and it's logical and understandable to look at the facts and base your decisions on what you know but God ask us to step out in faith and believe because we believe he loves us. faith is the confidence that we hope that what we hope for will actually happen. faith is the confidence that what we hope for will actually happen. en jy kan sien wat God sien. Soos Abraham bring ons op 'n plek wat niks hierdie fondasie onder ons voet kan uithaal. En die tweede plek het ons gesê God of geloof het hoop nodig en geloof en hoop kan nie bestaan sonder liefde nie. En daarom wil ek vandag saam met jou aan hierdie tafel sit. En ons gaan nagmaal gebruik want Hierdie nagmaal spreek van die grootste iets wat ooit kon gebeur, die grootste daad wat enige iemand wat ooit bestaan het kon doen om te bewys dat hy ons liefhet. God praat nie oor liefde nie. God het sy liefde bewys deur sy enigste seun te gee as 'n offer. En geloof, miskien het baie van ons nie so gedink nie se so fondasie is om te glo dat God my liefhet want as ons dit nie het nie het ons nie meer hoop nie en as ons nie hoop het nie kan ons nie meer glo nie. En daarom sê die woord van God in Korintiërs 11 vers 23 dat die Here Jesus het in die nag waar hy vir ons brood geneem en dit gebreek. En hy het vir hulle gesê dit is my liggaam wat vir julle gebreek is. Gebruik dit. Dis vir julle. Gebruik dit tot my gedagtes. Dink aan my elke keer as jy dit doen. En so het hy ook die beker geneem na die ete met hierdie woorde. Hierdie is my bloed wat die nuwe verbond verseël. Dit wat ek gesê het is waar. Ek verseël dit. Dis my bloed wat dit verseël. Dis my bloed wat gestort is as die offer om vir jou op 'n plek te bring waar jy in right standing with God kan wees. Heilig, gered. Alles wat jy moet wees. Dier Christus Jesus. En daarom wil ek vandag vir jou vra. Ek wil vir jou gebed doen. As jy op 'n plek is waar jy ver van God af is omdat jy nie meer glo dat God jou liefhet nie. Want dit soveel dinge so verkeerd geloop. Kom vandag huis toe. As jy op 'n plek is waar jy dalk aan onverskulligheid leef. Moenie wag tot jy op 'n plek kom van desperaatheid nie. Kies vandag die lewe. Kies God. Kies die lewe. Sê Here, hier is ek. Dis my lewe. Ek het baie goed wat my lewe gerieflik maak want my lewe is leeg. Kom vandag en kies die lewe, kies God, kies Christus Jesus. En dan kom sit ons saam aan hierdie tafel en ons sê vir hom dankie. Dankie dat u liggaam vir my gebreek is, dat daardeur u die wonde vir my genesing gekom het. Dat ek vandag kan terugdink aan die dag toe in die kruis gehang het en u bloed gestort het en hierdie stofaarde laat drup het sodat ek vandag vry kan wees vergewe regverdig en kind van God kom ons mis dit nie daar wag vir ons 'n nuwe jaar kom ons begin dit saam met die Here kom ons begin kom ons trek weg uit hierdie wegspringblokke hierdie jaar en ons gee alles vir God hy verdien ons beste hy het sy alles vir ons gegee Ons glo daarin. Ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. Want as ons dit nie meer glo nie, dan het ons nie hoop meer en as ons nie hoop het nie, kan ons God nie glo nie. En sonder geloof kan niemand God behaag nie. Kom ons bid saam. Vader baie dankie vir elke persoon wat vandag na hierdie boodskap luister. Dankie vir elkeen wat huis toe kom wat wat in onverskilligheid geleef het, maar vandag besef Toe daar geen meer hoop was nie, het Abraham steeds geglo. Daar was 'n tyd wat hy nie kon sien wat u sien nie. En nie om deur 'n proses gevat totdat hy kon sien wat u sien en u dit laat deurbreek, o God, wat u gesien het nog altyd oor sy lewe. So bid ek vir elke persoon vandag. Hulle wat dalk vir die eerste keer 'n keuse moet maak om te sê, Here, ek kies die lewe. Ek kies hierdie lewe van geloof saam met u iedie God wat dooi is lewend maak en dit wat nie bestaan nie skep asof dit reeds daar is. En ons kom sit aan hierdie tafel en sê dankie dat deur u die wonde ons genees en deur u die bloed is ons gereinig en vergewe, skoon gewas en gestel in die regte verhouding met u, sodat ons kan lewe en oorwin en kan standhou in hierdie wêreld want in hierdie wêreld leef ons nou reeds deur u die liefde net soos Jesus. Ons dankie daarvoor hier u o God. En ek dank U vir elke werk en elke man, elke vrou en elke kind se lewe. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Nou ja, dit is 'n nuwe jaar. Geseënde wonderlike nuwe jaar. Onthou, gister, vandag en tot in ewigheid is hy dieselfde. Jare en tye verander, maar hy verander nooit nie. Sy liefde vir jou het en sal nooit verander. Nie. Ons dank en ons eer die Here daarvoor. Amen.